Weet je, mijn loopbaan het in die theater begin. Ik heb drama geswat, aanvankelijk, en beginne werk bij Truk. En my daad is mense, as jy gesê Truk, dan weet jy, okay, dit is die staatstheater. Dis daar vra mense vir jou, okay, wat is Truk? So ek het in die theater begin as toneelspeler, en mettertyd soos die streeksrade beginne toemaak het, het die mens maar oor die land getuur, na die verskillende streeksrade, Siekhofs, en dan het dit toegemaak, jy weet. En later was hy ook genoodsaak om producties op jou eie te doen, te beginnen vervaardig. Ek het amazing goed vir myself beginnen doen. Soos saam met Annette Engelbrecht, prachtige stuk, wat Vanus Ruitenbach nog vir ons geskryf het, Reenboog Bobotie. Ek en Bobo het Bobo en Botes gedoen, en Wit Blitse Afrikaanse show met Skop. Joh, jy laat my nou terugdenk, jare terug, so goed. En mettertyd, Ek het in die Reenboog Bobotie gebed van Koos de Plessie gedoen. Toe die behoefte gekom waar mense gevra het, doen meer van Koos se songs. En so die hele navorsingsproject begin destijds met nog, ek denk was nog Afrikaans Stereo, wat vandag RSG is, saam met Henny Maas, navorsingsproject begin om op die verhoog gesit, nog destijds die eerste vertoning, in die Breitenbach Theater in Sunnyside. En so die behoefte gekom, so daar hele reeks Koos vertonings gekom. En alles het begin as 'n navorsingsprojek aanvanklik. Daarna ook TV wat ek begin, ek programme aangebied, soos Voorblad, op Kyk Net, die ander kant met Marietta. En die nou splinter nuwe programme, mediese geselsprogram, met die naam van Dokter My. So begin die 6 Oktober. Op satelliet. Die radio was ook nog altyd daar. Ek was nog altyd lief uitsaam vir die radio te speel, sowel as aan te bied. En toe het ek weer gaan swat in sielkunde en maatskaplik, bietjie weggeraak in 'n kliniek, en so het my kreatiewe kant beginne doodgaan. En ek het besef, as ek weer wil lewe, moet ek terugkom op die verhoog. En advies van goeie vriende gesê, begin met die Koos Stoep ding weer, want ons wil jou graag weer op die verhoog sien. En sê ek nou, 4 jaar, sy stilte 5 jaar, maar jy ben langer, het ek weer repeteer hierdie jaar begin, om, jy weet wat nou 2010 is, om stadig weer van Koos se goed te doen. En ons sit nou met 'n prachtige produksie, wat saam met die serie hand in hand gaan, met die titel En ek onthou Koos de Plessie, of die Koos de Plessie story. So is ook nie net nog Koos de Plessie nie, ek doen sy poems tussen, jy weet die gedigte van Koos se werke wat vertolk word, op unieke wyse, soos dit nog nie gedoen is nie. En ek meen, 'n paar van die songs het ons vir Dion van der Merwe net hy met gitaar, wat het absoluut ongelooflik magic maak. Want dit is wat Koos se lirieke doen in sy werk en in sy muziek, is dit skep atmosfeer, dit skep iets wat met jou siel praat, die binnen met jou mens wees. Ok, as jy vra wat van Koos my inspireer, is dit seker die feit dat hy met my mens wees praat, en omdat ek aanvanklik as akteur begin het, die lirieke nodig het om die lirieke te vertolk. Jy weet, die oude had hulle gepraat van vertolkingskunde, waar ons deze ander benadering het tot die vertolking van vooral poesie. Want het moet eerstens met jou as kunstenaar praat, en hy praat direct met my menswees. En ek denk wat ek doen in die alledaagse lewe, as dit kom by psychopathologie, en waar ek werk as therapeut, en vooral dageliks te doen het met psychopathologie, laat Koos baie direk oor dit geskryf het ook, oor wanneer mense sleg gaan met hulle diepste oomblikke, sowel as sy lewendige opgewekte oomblikke, en ek daai dimensies van laagtepunt en hoogtepunt het ons allemaal as mense. So wat inspireer, of waarom Koos, en wat inspireer Koos? Ek dink, dit is definitief laat hy met my persoonlik
hier binnen in die hart praat. Die album wat ons nou gedoen het met Dion, hulle suiwer Koos Du Plessis. Baie min rekenaar, absoluut geen rekenaar, behalwe die rekenaar wat betrokken was met die opname van die drome, alles, klavier is in die atelier opgeneem. Ons doen net Koos goed, ons bring nog nie een ander element in nie. Ek bring wel een ander element in die optredes, in die vertonings. Maar ek denk die combinatie van die vertolking en dit wat Dion hulle bygebring het in die atelier. Een staar met gereerig vir Dion gebel en gevra, wie die harp gespeel, wanneer het julle die harp ingekry? Maar dit is letterlijk Dion van der Merwe wat het gitaar speel, dat hy soos haar klink, is ongelooflik. So dit is suiwer Koos se werk en ek denk op sy rou eerlikste manier wat ons dit kan doen. So ek denk wat die album uniek maak is die vertolking van die werke tussen die liedjes, maar ook die eerlikheid en gestroopheid waarmee ons het probeer doen het. Die gedachte is, die vertonings wat ek tans doen in 2010, is om te skaaf en te kyk wat werk, wat moet uitgelaat word, wat moet ingesluit word. Koos het so baie goed geskryf, dat mense gaan altyd vra, hoekom het jy nie dit gedoen nie, hoekom het jy dit uitgelaat, hoekom het jy nie eerder daai liedjie vervang met die ene nie. En dis hoekom het 'n reeks Koos Doep vertonings was. So die gedachte is, die album wat ons volgende jaar vrystel in 2011, laat dit die vertoning gaan wees wat jy kan huis toe vat. So iemand wat die serie het kan sê ek wil die vertoning gaan kyk of jy die vertoning gesien en jy wil dit huis toe vat op serie. Ek graag wil oordra, eerstens laat ons allemaal herinneringe het wat so deel van ons vorm tot wie ons vandag het en so het Koos het ook gehad. Nee. Al is het plekke, al is het iemand wat deel was om jou te vorm tot wie jy vandag is. En daarna, wie ons nou is, sou ek graag wil oordra, laat ons bondgenoot is, laat ons een familie is, as ons allemaal saam is, van weerloose mense. Ons probeer braaf wees, ons probeer oorleef, en ons probeer sterk wees, onder meeste omstandighede, maar hier binnen is ons weerloose mense wat so makkelijk seer kry, en ek denk dit, en het praat ook van liefde, en het praat van wegbreek van die stad en plekke waar ek herinneringe opgebouw, dit, die boodskap is ook op die CD, maar ek denk die deurlopende gouwe lijn is mens wees, en weerloose mens wees.